Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Ons word daagliks uitgedaag deur verskillende uitnodigings wat oor ons lewenspad kom. Sommige uitnodigings kom van God af. En wanneer ons hierdie uitnodigings aanvaar, lei dit jou na God se doel en dit bring ook vreugde en vrede in jou lewe. Ander uitnodigings word deur die vyand gestuur en dit bring spyt en vernietiging oor jou lewe. Die realiteit is dat jy nie albei kan aanvaar nie. Jy moet 'n besluit neem watter een van die twee jy sal kies. Ons het hier te doen met 'n vyand wat nie maklik opgee nie. Hy sal uitnodiging na uitnodiging na jou toe stuur. Soms kom dit deur groepsdruk. Soms kom dit deur die wêreld om jou wat vir jou sê dat almal dit doen. Soms kom dit deur leuns wat aantreklik klink. Maar dit lei net na innerlike leegheid. Dit lyk aanvanklik opwindend, maar dit lei altyd tot teleurstelling. God aan die ander kant stuur vir jou 'n beter uitnodiging. Hy roep jou tot die lewe. Hy bring deure van geleenthede oor jou pad wat jy nie eers kan begryp nie. God nooi jou uit na vryheid, doel en na bestemming wat jou nie net sal seën nie, maar ook jou kinders en hulle kinders. Wanneer jy hom kies, kies jy 'n lewe wat sy effek oorspoel tot in toekomstige geslagte. Daarom moet jy al die uitnodigings wat van die vyand afkom, van die hand wys en sê: Vandag kies ek lewe en wysheid. Ek kies Jesus. Net soos Moses vir die volk in Deuteronomium 30 vers 19 twee keuses gegee het, staan ek en jy ook elke dag voor twee keuses: lewe of dood. Vers 19 sê: Ek neem vandag die hemel en die aarde as getuies teen julle, die lewe en die dood, die seën en die vloek het ek jou voorgehou. Kies dan die lewe, dat jy kan lewe, jy en jou nageslag. Here, vandag kies ek om elke uitnodiging wat die vyand vir my stuur, van die hand te wys. Ek weier om die leebeloftes van sonde te kies vir my lewe. Ek kies lewe, wysheid en ek kies U. Help my om U uitnodigings te aanvaar en help my om te wandel in die doel waarvoor U my geskep het. In Jesus naam bid ek dit. Amen.